Weet, is die hongersnood, is nie hongersnood nie, maar die mense kry swaar, man. Is vir my baie kere sien ek mense wat, veral die mense wat hier nie is mense wat hier nie normaalweg sal sien in 'n lyn staan vir kos nie, verstaan jy? Maar ons het ook gesien daar is 'n groot behoefte. En dit is hoekom ons dan nou saam met Pick n Pay Parow, hulle het met ons onderhandel en ons met hulle onderhandel. En vandag doen ons iets nou hier so saam met hulle wat ons nou natuurlik vir die mense kan kyk wat ons vir hulle kan gee om 'n bietjie van 'n verligting te wees. Dit gaan nou nie wees in 'n mate soos in die vorm van visolie en rys en nie. Dit is iets wat die ou nog vandag kan eet en dan moet ons maar weer kyk wat môre gaan gebeur en so aan. Hoeveel mense beoog julle om te Ons doen vandag 500 mense. En dit is nie iets wat julle nou doen nie vir die eerste keer nie. Maar dit is iets wat ons nou vir die eerste, veral ek en my familie, ons is maar bedrywig en met ons eie goedes. Ek was ook die chairperson van die Rywers met CPF en baie keer het ons maar uitgereik na areas soos Uitsigte as daar nou kos en soppe en daai. So die ding wat ons vandag in Ravensmead doen is miskien die eerste hier vir die gedeelte in Ravensmead. En Uitsig het die ouens altyd gesê daar's 'n baie groot behoefte en dit is hoekom ons altyd maar nou gekyk het na jou Uitsig. En maar hier kan ons sien dit is groot. Hier kan ons sien ons mense. En u gee ook terug omdat u besighede hier in die gemeenskap is. Ons is 'n besigheid hier in die area. Ek het ook maar bietjie met die ouens gaan praat, die man daar van die fisheries. Vir hom gesê kan ons iets doen nie. Hy het ook vir my die bietjie van die koeldranke mee gehelp en so aan. Maar as ek sal nie dat ek het nie die vermoëns, verstaan nie, om dit te doen nie. Veral hierdie siekte het baie baie vinnig op ons afgekom. Ek dink nie eens ons het geld, spaargeld, ons het nie ons reg gemaak vir dit nie. Maar dan dink ons ons is nog altyd 'n bietjie beter af as baie van die ander ouens. En dit is hoekom ons dan nou vandag doen hierso wat ons doen.